Dankie, aanbiddingspan. Julle kan my sitplekke neem. So nou gesing, al sal die vyeboom die bot nie. Maar hoe begin die hele story? Want dis die afsluiting van Habakuk. Maar hoor wat is sy openingswoorde as jy gaan kyk na Habakuk. Hy sê, hoe lank moet ek om hulp roep voordat u hoor, Here? Hy sê, moet ek by u bly kla oor geweld voordat u red? Waarom laat u my die onreg sien wat gedoen word? Waarom kyk u toe as daar soveel ellende is? Oral rondom my is daar onderdrukking en geweld. En word daar getwis en gebeklei. Die wet het nie meer krag nie, en daar geskiet nie meer reg nie. Slegte mense het die oorhand oor die goeies, en so word die reg verkrag. Klink dit nie partykeer soos wat ons vir die Here wil sê nie? Wat jy ook voel partykeer, Here, Jesus, waarom hoor jy nie? Maar daar is iets spesiaal aan hierdie gedeelte in Habakuk. En ek wil jy herinner, jy het nou al baie keer hierdie twee slides gesien, en ek wil weer hê, dat ons na hom sal kyk. Dankie, Gerard. En dit wat hy gesê het, Deuteronomium 30, kies dan die lewe, sodat jy kan lewe. Jy en jou nageslag. Deur die Here jou God lief te hê, na sy stem te luister, hom aan te hang, want dit is jou lewe in die lengte van jou dae. Kies die lewe. En dan, die volgende ene, wat dan sê, what you choose to see and allow into your mind, determines your reality, and ultimately your destiny. You have the power to change your reality by shifting your focus. Wat jy kies om te sien en in jou gedagtes toelaat, bepaal jou realiteit en uiteindelik jou bestemming. Neem kennis dit wat hy sê, jy het die krag om jou realiteit te verander deur jou fokus te verander. Nou toe Habakuk is een van die klein profete, daar word nie veel gesê oor Habakuk, wie hy was. Ons weet net, daar is drie hoofstukke, kort gedeelte, maar fenomenale gestuk gedeelte wat in die woord staan, en ek dink wat so relevant is vir ons vandag. Jy moet verstaan, hulle het deur moeilike tye gegaan, dit het rof gegaan in Israel, wel in Juda. Daar was op 'n stadium 'n lied gewees, ek weet nie wie van julle nou, die ouer garde sal onthou, Boni M het 'n lied geskryf en gesing, By the rivers of Babylon, where we sat down, and we wept, when we remembered Zion. Well, dit was in Habakuk se tyd. Hulle het geween, hulle het swaar gekry. En so het gesê, die lewe in Israel en Juda het verskriklik moeilik gegaan. Die koning op hy stadium was koning, ek weet nie hoe gaan ek het uitspreek nie, of ek het reg gaan uitspreek, Joakim. Was nie 'n goeie Jood nie. Maar Joakim was die koning gewees. En weet wat, hy was soos typies die regerings wat ons vandag beleef, daar was korrupsie. Hy het die land in die afgrond ingelei. Hy het die mense misbruik, daar was geweld. Dit was alles wat jy kan dink wat skeefloop. Die mense het onder mekaar beklei. Wat gebeur het, daar was nie meer wet en orde nie. Hulle die skrifte en die Torah, die geskrifte, die Bybelse geskrifte van daai tyd, noem maar die Bybel van daai tyd, maar die geskrifte en die wet van die Here is glad nie meer in aanmerking geneem nie. Daar was geen wet en orde meer nie. So die ouens het net gedoen wat hulle wil doen. En die regering het die mense so misbruik en so met geweld gelei. Dis groot, ekonomies is dit 'n gemors, polities is dit 'n gemors. Klink bekend, nee. Maar in elk geval, dit is verskriklik moeilik. En nou kom Habakuk en hy sê, Here,
Sien U nie wat gebeur nie? Here, gaan U nie ingryp nie? Hoe lank moet ek om hulp roep voordat U hoor? En in ons eie lewens, hoeveel keer het ons nie krisis, dramas, dit gaan moeilik, ons het moeilikheid, dan roep ons uit na die Here en het voel, Here, hoor U nie as ek roep nie? Here, is daar nie deurbraak nie? Wanneer gaan U ons antwoord? Ek sien 'n belangrike ding wat ons moet sien van Habakuk, en Habakuk se verhaal is, toe Habakuk hierdie stryd het, hardloop hy nie weg van die Here af nie. Hy hardloop na die Here toe met sy klagtes, met sy krisis. En die hartseer is baie keer, sien jy dat mense, omdat die Here my nie antwoord nie, omdat ek hierdie krisisse sien, dan begin mense weg te draai van die Here af. Want hulle begin te sê, wel, waar is die Here dan? Hy gee ons nie om nie. Nou draai ons weg van die Here. En weet wat, ek wil jou aanmoedig, ek wil jou uitdaag. Ons leer by Habakuk, ons kan met die Here, Engels sê wrestle, ons kan stoei met die Here. Dis, ons kan na die Here toe kom en die waarom vraag vra. En baie keer ding ons, nee, jy kan nie vir die Here vra, hoekom hierdie goed gebeur nie. Ons kan nie daai hoekom en waarom vraag vir die Here vra nie. Hier is ons Habakuk se verhaal. Ons kan met hom gaan vra. Ons kan met hom gaan sit met hom praat. Maar die geheim bly. Hardloop na hom toe. Moenie hardloop na ander mense toe nie. As ons kan partykeer by mekaar kom, dan kla ons by mekaar, omdat die Here nie deurbreek nie. En weet wat? Wanneer ons by mekaar kla, wanneer ons by mekaar moan, dan gaan ons mekaar se opinie kry. Ek wil nie die opinie van iemand hê nie. Ek wil hoor, Here, wat wil U? Wat sê U vir ons? En is interessant, in Habakuk 1, vers 2 tot 4, is hier die openingsgesprek van Habakuk. Sy eerste klag, sy eerste klaaglied amper, wat hy by die Here bring, sy eerste deel van moan. En hy kom by die Here en hy stoei met die Here en hy vra die Here al hierdie hoekom en waarom vra. En weet wat dan, vers 5, kom die Here en hy antwoord vir Habakuk. En baie keer as ek en jy vir die Here vra waarom, gaan ek en jy gereed wees vir die antwoord wat die Here gaan gee. Maar jy sien, ons vra baie keer die Here, en ons kom na die Here toe met versoeke, maar dis of ons kom met die versoek, maar ons wil vir die Here ook vertel hoe die versoek moet uitloop, hoe die dinge moet gebeur. Ons probeer ook vir baie keer vir die Here vertel, dis wat U moet doen. En die Here antwoord vir Habakuk, en hoor wat sê die Here vir Habakuk. Hy sê vir hom vers 5, die Here het geantwoord, kyk na die ander nasies, julle sal verstom staan oor wat julle sien. Ek gaan nog tydens julle lewe iets doen, wat julle nie sal glo, as dit vir julle vertel word nie. En as die Here so begin praat, dan denk jy, yes, hier kom het. Jeeg, die Here gaan vir ons nou deurbraak stuur. En dan sê vers 6, kom Here en hy sê, ek gaan die Galdeërs laat kom. Hy sê, ek gaan die Babiloniërs laat kom. Die wrede, woeste nasie, wat dwars oor die aarde rondtrek, om lande te verober, wat nie hulle sin is nie. Hulle is 'n nasie wat vrees en ontzag inboezem. Hulle ken net een wet, een trots, hulle eie. En dan gaan hy verder en hy sê vers 9, hulle hele weer nag, hulle hele weer leer mag kom om verwoesting te saai. En so gaan die Here aan tot by vers 11. En die Here sê, weet wat, ek het gesien die onreg wat die leiers van die land pleeg. Ek het gesien wat die koning doen en hoe hy te werk gaan. Ek het gesien die korrupsie. Ek het gesien alles wat daar plaasvind. En die Here sê, ek gaan die Galdeërs opwek en hulle gaan kom. En dis nie, want ek en jy sou verwag nie. Dis soos wat ons moet bid.
En dalk bid in ons eie land. En sê, Here, kyk hoe gaan dit. Kyk die korrupsie. Kyk die geweld. Kyk die misdaad. Kyk alles wat in die land verkeerd loop. Here, sien u dit nie raak nie. Here, help. Hoe lank moet ons uitroep? En dan kom die Here en hy antwoord en hy sê, ja, ek gaan iets doen wat oor al die nasies gaan vertel word. Kan jy dink as die Here gekom het en hy antwoord en hy sê, ek gaan Roeikeps die president maak. As die ou van die noorde, Mugabe nog geleef het, en hy sê, en ek het hom besluit, ek gaan hom die visiepresident maak. En dis die ouens wat ek in bevel gaan sit van die land. Kan jy dink as die Here sê, nee, ek gaan hierdie ouens stuur, ek gaan hierdie ouens van die regering, want hierdie vrede volk, maar Here, dis moes nie 'n antwoord nie. Here, het jy dan, oh, daar is 'n paar goed wat jy dalk vir die Here wil sê, en dan lees jy van af vers 12 af. Habakuk se tweede klagte. Nou sê hy, Here, nou gaan ons van die Engelse sê altyd, we going from bad to worse. Here, nee, Here, hoe kan hy dit wil doen? Here, hoe kan hy dit wil toelaat? Hoor wat sy woorde is. Hy kom en hy antwoord en net vir die wys lees. Vanaf vers 12 lees jy die tweede klagte wat Habakuk voor die Here bring. En hy sê, U is toch van altyd af daar, Here. U is my heilige God. Ons sal nie, hy kom en hy sê, Here, gaan U ons laat omkom? Gaan U ons laat sterf deur hierdie mense? Hy sê, Here, hoe wil hierdie Galdeërs vir ons stuur? U wat die groot verbondsgod is van Israel. U wat vir ons sorg. U wat vir ons altyd die pad saam met ons stap. Hoe gaan u dit nou toelaat? Gaan u laat dit gebeur met ons? En dis glad nie wat hulle verwag het nie. Dis glad nie die antwoord wat Habakuk verwag het nie. En soveel keer as die Here kom, dan laat hy toe. En dis nie die antwoord wat ek en jy van hom af verwag nie. Sien, maar die Here sien iets groter as wat ek en jy sien. Die Here weet meer, hy weet beter as wat ek en jy weet. Hy sê dan, U is regverdig om onreg te duld. Maar is dit vir U moontlik om met gevoeligheid te sien hoe hulle ons verswelg? Is dit reg dat U stil bly terwyl goddeloses die verslind wat meer regverdig is as hulle. Is ons maar soos visse wat gevang en doodgemaak word? Is ons soos kruipende insekte sonder dat iemand hulle lei? En hy kom met hierdie klag en hy sê, Here, is dit wat u gaan toelaat wat moet gebeur met ons? Is dit nie erg genoeg dat koning Joakim doen wat hy gedoen het? Nou stuur u die Galdeërs wat nog baie erger is as wat hy is. Here, gaan u dit toelaat? Maar hy sien, weer een keer wil ek sê, hy bring sy stryd, sy waaroms en sy hoekoms, en hy praat met die Here, en hy sê, Here, hoekom doen u dit? Waarom gaan u dit doen? En wanneer by jou en my binneste, wanneer ons toe met goeders, kom na die Here toe, moet nie weghardloop van die Here af nie. Net omdat dinge nie gebeur soos wat ek en jy dink dit moet gebeur, dan wil ons rug draai op die Here en ons wil probeer van die Here af wegvlug. Nee, hy nooi ons uit en sê, kom praat. Dit wat ek gesê het, wat ons gesê het daar, you have the power to change your reality by shifting your focus. Ek kan hom van ons gooi, Gerard, dankie. Jy het die krag om jou realiteit te verander, deur jou fokus te verander. En jy sien, so makkelijk word my fokus ingesluk deur al die goed wat om ons gebeur. En my fokus is op my krisis, my fokus is op my probleem, my fokus is op die situasies wat ek beleef. En ek wil jou uitdaag weer, dat ons fokus by die Here sal plaas. Want hier kom Habakuk, ten spyte van sy goeders wat hier gebeur, hy bly na die Here toe draai. Hy bly na die Here toe kom.
En ek wil jou uitdaag, dat al gebeur hierdie goed, ons kan het vir die Here kom sê, so partykeer asof die Here dit nie heeltemal weet nie, en dit raak sien nie, maar ek kan my hart met hom kom deel, ek kan hierdie stryd wat in my binneste is, wat hier binne in my woed, na hom toe kom, en sê, Here, ek, hierdie goed, dit maak my klaar, ek verstaan nie, Here, hoekom kom aan die deurbraak nie? En dan doen Habakuk iets. Habakuk 2 vers 1. En ek wil jou uitnooi, gaan lees daai drie hoofstukke. Gaan mediteer daar, gaan lees dit 'n paar keer. Laat toe dat die Here met jou praat daardeur. Hy sê in Habakuk 2 vers 1, ek wil op my uitkyk toring gaan staan. My plek op die vestingmuur gaan inneem. Hy sê, ek wil wag om te verneem wat die Here vir my sal sê en wat ek moet antwoord wanneer mense my verwyd. Hy sê, ek gaan op die muur gaan staan. Die ou verstaling sê, ek gaan op my wagtoring wil ek gaan staan en op my skansmuur my stel. Ek wil uitkyk, Here, wat wil U vir my sê? En ek wil weer sê, ons moet nie hardloop na mekaar, na mense toe, en hulle opinies kry nie. Van baie keer na hardloop ek dalk, na Jacques toe, en dan gaan Jacques uit, met goeie intenties vir my sê, wat hy dink ek moet doen. En met 'n goeie intentie, kan hy my op 'n verkeerde pad sit. Kom, met jou hoekom, kom met jou waarom, na hom toe. En soos hy sê, Here, hy kom met 'n verwagting, Here, wat is dit wat U vir my wil sê? En weet wat, hier's 'n draaipunt, iets gebeur in Habakuk se hart. En ons lees daar, Habakuk 2 vers 2, toe het die Here vir Habakuk geantwoord, en hy sê, skryf my antwoord, die visioen, in groot duidelike letters op klei tablette, sodat iemand wat verby hardloop, dit kan lees. Die dinge wat ek beplan, gaan nie nou dadelik gebeur nie. Stadig maar seker breek die tyd aan, wanneer die visioen waar sal word. Wag geduldig, al voel dit of dit stadig gaan. Wees verseker, dit gaan gebeur, dit sal nie onnodig talm nie. Kyk, die hoogmoediges, hulle vertrou op hulle self en hulle lewe is boos. En hier kom die sleutel, die regverdiges, daarteen sal hulle geloof, sal deur hulle geloof lewe. Die regverdiges sal deur geloof wandel. Paulus praat soveel keer, dat die regverdige sal deur geloof lewe. Dis Habakuk wat hy quoteer. Habakuk verstaan en begryp iets en hy sê, skryf wat ek vir jou gaan sê op klei tablette neer in groot, en sit dit op so dat as mense verby hardloop en haastig is, dat hulle dit sal kan lees. En ek wil jou kom uitdaag vanoggend en vra, skryf jy neer wat die Here al vir jou gesê het? Bring ek en jy, bring 'n boek, 'n notaboek saam. Maar as jy na diens toe gaan, kerk toe gaan, of as jy na iets lê, hê 'n notaboek by jou. En skryf neer wat die Here vir jou sê. Hoeveel keer het ek en jy nie al beleef dat ons sit in 'n diens en die Here praat, daar's dalk 'n profetiese woord of daar's net 'n versie wat gelees word en daai versie gryp jou en dit praat met jou en dink, Here, U praat met my. Jy sien as hulle sê, die wetenskaplikes sê, as jy nie binne iets soos 10 sekondes, daai ding, daai gedagte vas maak op 'n manier in jou brein, gaan hy wegraak. As jy hom nie vas maak op 'n manier, en hoe maak ek hom vas? Deur iemand te vertel, deur 'n pen te vat, dit neer te skryf, ek maak dit vas in my binneste, ek moet dit in my gedagtes vas maak. Ek staan hoek af vanoggend, en terwyl ek nou gestort het en ek besig om klaar te maak om te ry, en ek voel net, hoorie, ek moet dit sê. En toe ek vanoggend hier kom, denk ek, wat is dit wat die Here vir my gesê het?
Here, ek is so gefrustreerd nader aan my dokter, Here, help asseblief, ek was belangrik. En die belangrike deel was juist nou wat ek vir julle sê, skryf neer. Want toe ek staan vanoggend, ek vat die Here sê, maar skryf neer, ons moet goed neerskryf. Maar net so, omdat jy dit nie vastmaak op 'n manier nie, dan raak dit weg. Hoeveel keer het die Here nie dalk al vir jou iets gesê, tydens 'n diens, tydens 'n boodskap, nou skryf ek dit nie neer nie, ek maak dit nie vast nie. En voordat jy in jou kar geklim het, het jy vergeet, dan denk jy, Jesus, wat is daai ding wat die Here vanoggend vir my gesê het? Hy sê nee, skryf dit op klei tablette. Ek wil vir jou sê, as die Here vir jou woord gegee het, as hy vir jou belofte, skryf dit neer op 'n groot ding, plak hom op 'n plakkaat by die huis. Sodat as jy verbygaan, dat jy dit maklik kan lees, dat dit jou sal herinner en jou fokus op die Here sal hou. Hy sê, skryf my antwoord die visioen in groot duidelike letters op klei tablette, sodat iemand wat verby hardloop, dit kan lees. Man, skryf wat die Here vir jou gesê het, om moet jy op 'n kaartjie sit en skryf en sit dit op jou sunwiser in die kar. Plak dit agter die toilet se deur. Maar mense herinner dat dit jou sal herinner, dis wat die Here gesê het. En die Here begin toe en hy praat verder met Habakuk. En gaan lees verder wat hy sê. Hier vanaf vers, Habakuk 2 vanaf vers 5. Dan begin hy neerskryf en sê, alles wat sal gebeur met die onregverdiges. Maar jy sien die Here sê, ek sal die wat in geloof leef, die wat op my vertrou, ek sal met julle wees. En die goddeloses en die onregverdiges, die Here sê, hy gaan met hulle deel. En my fokus moet nie wees op die onregverdiges nie, my fokus moet wees op die Here. Moet nie toelaat, dat dit wat oralster gebeur, en die verskriklike goed wat gebeur, en wat die onregverdiges doen, moet nie dat dit jou so verswelg en so jou aandag trek nie. Habakuk skryf en hy sê, Here, ek weet. Hy besef, Here, die regverdige sal deur geloof leef. Here, U is met my. U sal met my die pad stap. Here, ten spyte van wat in hierdie wêreld gebeur, U gaan met my wees. En hy gaan aan. Habakuk 2 vers 14 sê hy, soos waters die seebodem bedek, so sal die magtige teenwoordigheid van die Here oral op die aarde geken word. Baie my in jou fokus. Want jy sien, as my fokus verkeerd is, gaan ek nie lewe kies nie. Hy sê, kies die lewe, deur die Here jou God lief te hê en na sy stem te luister. Wat is dit, wat die Here vir jou en vir my sê, in hierdie tyd wat ons wandel? Wat is dit, wat hy met my en jou wil kom deel? Ek wil weer sê, wat het hy met my en jou gedeel alreeds, wat ek en jou al nie aandag daaraan gegee het, ons het vergeet daarvan. Dit is my baie keer so hartseer, wanneer mense bijeenkomst het, en iemand kom en hulle het 'n woord wat die Here deel, en hulle deel daai woord, en as jy van na die tyd vir iemand moet vra, baie keer, dan sal mense sê, Jesus, dit was 'n great woord wat die Here gedeel het vanoggend. Ja, wat was die woord? Nee, ek kan nie onthou nie, maar Jesus, dit was great. Gebeur dit nie baie? Nee, ek weet, gebeur nie met julle nie. Praat met die ouens al buite. Ek het al soveel keer ervaar. Wat was dit wat so great is, wat die Here gedeel het? Hy sien in dus, toe, dat Habakuk uitkom, by Alsal, die vye boom, nie bot nie. Hy sien vers, hoofstuk 2, die rest van hoofstuk 2, vertel hy, soos ek gesê het, alles wat die Here, alles wat met die onregverdiges sal gebeur.
En dan Habakuk 3. Habakuk 3 vers 1 sê, dis Habakuk se gebed. En ek wil dit vir die lees, die Amplified Bybel. In die Amplified sê, Habakuk 3 vers 1, hy sê, a prayer of Habakuk, the prophet. Die Afrikaans sê, vir die musiekleier, hy sê daar gebed van Habakuk van die profeet, op die wysie van, so Hebreeuse woord, maar die klaagliedere, maar Amplified sê, hy sê, a prayer of Habakuk, the prophet, set to wild, enthusiastic and triumphant music. Hierdie is Habakuk se gebed, die hele hoofstuk 3, wat hy afsluit. En weer, en as jy die hele hoofstuk 3 gaan lees, dan vertel Habakuk van al die dinge wat die Here gedoen het in die verlede. Die grootheid van God, die deurbrake wat God vir hulle gebring het in die verlede. En ek wil jou sê, gaan dink bietjie aan die deurbrake, die groot dinge wat die Here vir jou al in die verlede gedoen het. Ek self, ek weet, ek is skuldig daaraan. Ons moet meer neerskryf. Hulle sê, wat in Engels, jy moet journal. Journal. Ek is nie goed met journal nie, want ek kan nooit my eie handskrif lees nie. Ek besef, ek so baie beter gedoen het, toe ek geswat het en op skool was, as ek mooier geskryf het. Maar as 'n flou verskoning. Onthou ek en jy nog die dinge, wat hy vir ons gedoen het. Hy sê, dink aan die dinge wat die Here in die verlede gedoen het. Hoe hy vir jou voorsien het. Die deurbrake wat hy gedink het. Toe jy gedink het, daar is nie hoop nie. Daar, dit lyk so deur mekaar. En dan skielik kom die Here en hy bring 'n deurbraak vir jou. En dis wat Habakuk doen. Hy skryf en hy sê, Here, dis alles wat u gedoen het. En dan kom hy by vers 17 en hy sê, hy sien die regverdige sal deur geloof lewe. Here, u is my bron. U is my voorsiener. U is my beskermer. Al sal die vyeboom nie bot nie. Al sal daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Hy sê, al sou die olyfoos moes luk en die land geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe weer mees nie, meer wees nie en die beeskrale sonder beeste wees. Moet verstaan, wanneer hy dit skryf, dan praat hy van, dit het als te doene met die ekonomie ook van die tyd. Druiwe was nie die druiwe wat net groei op 'n priel in jou agtererf nie. Dis nie die olyfboompie wat staan hier agter in jou erf en daar's nou nie olywe. Hierdie is hulle oes. Daar's nie 'n oes, daar's geen oeste wat inkom nie. Dit gaan rof, dis nog moeilik. Here, al sal dit nie nou beter gaan nie, want die Here het gesê vir 'n tyd lank gaan dit nog moeilik gaan. En daar wat die Here gesê het, hy sê, die dinge wat ek beplan, gaan nie nou dadelijk gebeur nie. Stadig maar seker breek die tyd aan, wanneer die visioen waar sal word. Wag geduldig, al voel dit, of dit stadig gaan. Wees seker, dit gaan gebeur, maar jy moet geduldig wag. Hy sê, Here, so, daar's iets wat hy begryp en hy weet, my fokus is op hom. Hy gaan my deurdra. Al sal die ekonomie nie nou verander nie. Al sal die regering in die land nog erger dalk word, want die Here het gesê, ek stuur die galdeers. Here, al gaan het erger word. Al sal die olyfoes misluk. Al sal die beeskrale leeg wees. Geen kleinvee in die kampe meer wees nie. En die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek. Nogtans sal ek.
sien, wat doen ek wanneer die dinge skeefloop? Wat doen ek wanneer dit nie uitwerk soos wat ek gehoop het? Wat doen ek wanneer die deurbrake nie gekom soos wat ek gehoop het? Dan roep ek uit soos 'n Habakuk, Here, nogtans sal ek in die Here jubel. Nogtans. En jy sien Habakuk weet, hy is met my. Hy gaan my nie los nie. Moenie ongeduldig raak nie. Wag op hom. Hy het 'n groter plan. Hy het 'n groter prentjie. En hy dink soveel keer, die Here deel nie met my en jou die detail van wat sy plan is nie, want ek en jy is nie gereed om dit te hanteer nie. Ons gaan skrik. Ons gaan dalk probeer weghardloop. Nogtans sal ek in die Here jubel. Sal ek juig in God my redder. Die Here my God gee vir my krag en hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke sal hy my laat veilig loop. Van julle het al gesien, ek kon nou nie die prentjie kry vanoggend, maar van hy bokke wat loop op hierdie skynste bergrandjies. Dan loop hy bok. Yes, asof hy loop op die N1, op die highway. Die man, hy loop veilig daar. Hy is nie geplan nie. Die Here sê, hy sal my en jou laat veilig loop. Want my fokus is op hom. My fokus is nie op die afgrond nie. My fokus is op hom. Nogtans sal ek jubel. Vra die aanbiddingspan na vore kom. Ek bid dat die Here vir my en jou sal help. Dat al sal die vyeboom nie bot. Al sal die dinge nie deurbreek nie. Nogtans sal ek in die Here jubel. En wanneer dit in jou binneste onseker is, die dinge hier binnekant roer en ek veg, gaan na die Here toe. Mense, die Here gaan jou nie aanval of jou straf omdat jy hom vra hoekom. Hy gaan jou nie bestraf omdat jy vra waarom nie. Ek kan met hom worstel soos 'n Habakuk het. Hardloop na hom toe met jou onsekerhede. Hardloop na hom toe. As jy wil weet waarom en hoekom dinge gebeur, vra hom en dat hy vir jou antwoord sal bring. En ek bid dat die Here ons sal help, dat ons by plek sal kom soos 'n Habakuk om te sê, Here, nogtans sal ek op U vertrou. Nogtans sal ek jubel. Jy sien, hy kies om die Here te loof. Die lied wat ons nou nog gesing het, I'll raise a hallelujah. I'll raise te midde van my vyande, ek gaan nog die prys. Die eerste lied wat ons gesing het, praise. I'll praise Him in the valley. Al voel dit nie vir my so, ek gaan hom prys. Here, nogtans gaan ek in U jubel, want jy sien die blydskap van die Here is my beskutting. En ek wil vra, kom ons gaan staan en Andy, kan ons weer daai I'll raise a hallelujah sing. En vanoggend, sing het. Ek weet nie wat jou krisis is, ek weet nie wat jou omstandighede is, maar wil jy nie vanoggend sê, Here, ek kies lewe, ek kies om die Here God lief te hê. Ek kies om na sy stem te luister. Ek kies om hom aan te hang. Nogtans sal ek in die jubel. Okay, Andy.